Springbokke is vandaag door die eerste burger van die moederstad bij die Kaapstadstadion verwelkom. Maar die joligheid moest gauw plek maken voor ernstige zaken op die veld. Bykans een derde van die genooide spelers het skete of kon weens een taai naweek in Super Rugby niet aan die oefensessie deelneem nie. Die goeie nieuws is dat sleutelspelers soos Pat Lambie en Kobus Reinach al aan oefensessies deelneem, maar die bokafrigter Heineke Meyer was vooral in sy noppies met die kapteinse vordering. Ja, ek is baie trots op John. Ek dink uit die warrior spirit wat een mens wil hê as 'n kaptein. Hy het ongelooflik hard geoefen tussen 3 en 5 ure per dag in die gymnasium. Hy het meestal in die gymnasium sommer geslaap, vooral in die middag. So hy oefen baie hard, hy wil graag daar wees. Hy weet ook dat hy op sy bes is om het wees om daar te wees. Maar hy het baie hard gewerk. Die mediese span is baie positief dat hy betyds gaan reg wees. Hy sal 'n paar wedstryde moet speel. Ons het gister daaroor gepraat hoe ons hom gaan terugbring. Gaan dit wees in Currie-beker, gaan dit wees in die championship of 'n kombinasie. So mense sal nou dag tot dag vat, maar ons is baie positief dat hy gaan reg wees. Met die Super Rugby kompetisie wat tans in die pylvak is, hou meer potensiële spelers en die vertonings van spanne noukeurig dop. Ja, ek dink selfvertroue is baie belangrik en mense sal graag wil hê soos in 2007 was twee spanne in die finaal. Daai selfvertroue die span in die wêreldbeker ingevat en die wêreldbeker gewen. So alhoewel van ons span nie goed begin het nie, dink ek daar spanne wat baie goed eindig. Baie van die spelers se selfvertroue is nou hoog en as ek 'n Engelse term kan gebruik, hulle piek nou presies op die regte tyd. Soos dit nou reeds die norm is, is daar geen oorseese gebaseerde bokke na die oefenkamp genooi nie, maar met klein bietjie meer as 'n maand oor voor die internasionale seisoen begin, glo die bokbreier hy sal sy sterkste moontlike groep beskikbaar hê vir die eerste wedstryd teen 'n wêreld 15-tal op Nieuweland. Percival Young, Unis, Kaapstad.